Maar ek het op Dannhauser gekom daar in Natal. Nou sit ek daar. Nou jy gee my daai pen en ek moet nou wys hoe werk hou. So jy het 'n pen nodig wat daar voor jou lê, weet, en dan skuif jy hom nou net so rond. As jy hoor iemand stap nou in die gang af en hier en dan maar daar, ek is te beheerland, dan merk ek nou die boeke en dan gaan ek nou aan, maar daar was so 'n verskillike groot klerk van die hof gewees. En sy kom by my en sy sê, meneer Nel, hier is twee mense wat wil trou. Ek sê, joh, maar as hulle lief is vir mekaar, dan ek het nie iets daarteen nie. Ek meen, dit is... En toe, maar dis nou twee Indiërs wat alle huwelik word nie erken in die reg, jy weet nie, toe, dan moet jy nou getrou word in 'n landhuiskantoor ook. Hulle kom toe ingestap, nou is hulle name neergeskrywe. Ek het nog nooit iemand getrou nie, want dit is nie mos nou deel van 'n ou se kursus enigstens nie. Nou het ek die wet daar uit, dit is, ek dink wet, ek sal nou verkeerd wees, maar dit was 1961, dink ek, wet 51 van die 61 daar rond. Maar nou is die formulier daarin. Daar is nou nie 'n preek in, dit is net die wetlike deel. Nou staan daar, verklaar jy AB, dat daar geen wetlike beletsel is teen jou voorgenome huwelik met CD nie. Maar nou moet jy hulle name daarin sit. En nou het hulle hulle name neergeskryf en dit is net sulke lang name nie. En ek staan op, nou het ek 'n toga aan en ek kyk die twee daar so en hulle is verlief, jy weet, hulle staan ook aan my in. Ek sê, verklaar jy? En ek hak vas met die name, maar ek gaan deur, nee. Nou, dit klink amper so half na 'n singery. En dat daar geen wetlike beletsel is met jou voorgenome huwelik met, en toe nou weer dieselfde klomp name. En toe my oog vang toe die groot klerk van die hof, want sy is nou getuie, sy moet daar staan, sy in so 'n kleintjie. En ek knip vir haar oog, maar sy... Terwyl jy nou so besig is met die maar formulier. sy bars uit van die lag, laat sy my papiere so van my lesenaar aflag, nee. Maar dis net op daai oomblik dat ek gaan sit en ek skree soos ek lag en toe ek opkyk, toe sit die twee Indiërs ook in my hulle huil soos hulle lag. Hulle dogter, dis deel van die ritueel, jy weet, in plek van die orgelmusiek. En toe ons klaar gelag het, toe ons opgestaan, toe sê ek, baie geluk, ek het verder, ek het net daai eerste stuk, en toe teken ek hulle sertifikate in. En dis waar die ding klaar gelag vanaf kom. Dis waar klaar gelag vanaf kom.